Goeiedag, ek is Aletta Silent van die Suid-Kaap Forum, korrespondent vir Heidelberg en vandag kuier ek in die Witsand, saam met 3 verskillende vrouegroepe, die strandlopers, die oefengroep en die vrouediens. Kom loer 'n bietjie in, ons hou 'n fees, ek gaan self 'n bietjie julle bemoedig vandag met 'n paar mooi woorde en geniet dit saam met ons. Ja. Ek kuier 'n bietjie hier by Tannie Jeanette Becker en sy is betrokke by meeste van die groepe wat vandag hier op in die Witsand. Jy praat van in die Witsand. Ja, dis in jy weet woon in die Witsand. Jy sien, jy gaan die Witsand toe nie, jy gaan in die Witsand. In die Witsand. Nou vertel vir my tannie, gaan jy iets aan op Witsand of is jy net Witsand? Dis die heerlikste, soos tannie Cynthia sê, dis die heerlikste gemeenskap. As jy siek is of jy arm is of jy's ongelukkig, daar's altyd iemand om jou te troos of by te staan. En watse aktiwiteite het julle alles? Wat doen julle met hierdie byeenkomste wat julle so bymekaar kom behalwe as ek nou kom praat by julle of iets? Ja, die strandlopers is 'n damesgroep wat al omtrent 13 jaar bestaan. Sjoe. En ons eintlike liefdadigheidsgroep en ons kom bymekaar en ons drink tee en ons deel ons hartseere en al ons gelukke en ons dinge. En dan maak ons partykeer pannekoeke en dan vorder ons geld in, partykeer doen ons ontbyt rolletjies by die lang afstand hardloope hier. En ons maak worsrolle met die heerlike saus by en van die geldjies wat ons maak, gee dit ons vir iemand wat behoeftig is. Dis wonderlik. En ons is nogal tamelik betrokke by die ouerhuis op die dorp. Ouerhuis ook. En sê vir my, julle praat van oefeninge? Julle doen hier 'n oefengroep, wat doen julle? Ja, ons het 'n oefengroep hier. Ons het begin daai dierbare mooi vrou van Heidelberg. Petra het eers begin met Pilates. En toe kon sy nie meer so ver ry nie. En toe op 'n stadium het ons weer vir wat sy naam Gaard. Het sy gekom en sy het ons kinetics aangebied. Dis 'n strek oefeninge. Klink vir my lekker. En toe sy naam, kon sy nie meer met die kindertjies en met almal byhou nie. Daar gelede het ons soveel geld gehad het ons nie. Ek vra vir die dame in die kombuiswerk by huis in Hoede en Toei. Nou wat het jy nou in die kombuis? Sy sê, ek het 70 mense in die ouerhuis, maar ek het net so baie klitser toe. Oeh, aarde ja. Want het ons wel 'n industriële klitser. Julle maak daadwerklik 'n verskil. Is ons Tannie Jeanette. Ja. Tannie Jeanette, baie dankie dat ek vandag deel kon wees. Hallo julle, ek is Aletta Sullen van Heidelberg en vandag kom praat ek bietjie met julle oor dinge wat julle eintlik weet, want wat kan ek nou vir julle vertel? Ek gaan julle net herinner aan goed wat julle vergeet het, maar ek gaan begin by dit wat julle dalk nie weet nie. En dit is wie en wat ek is en waar ek vandaan kom. Soos my pa altyd sê, wie is jou ma en pa, waar kom jy vandaan? En dit gaan ek julle vertel vandag, gaan ek julle so 'n bietjie bemoedig dat julle lus is vir die lewe en al daai uitdagings en daai besige dagboek van julle kan hanteer. Is dit reg so? Ja. As jy weet, as dit begrafnisse is, dan staan die gemeenskap by vir eetgoed en drinkgoed wat hier is. So ons is absolute gemeenskap. En dis nie net uit ons gemeenskap nie, ons het ander projekte wat die vrouediens opdoen. Ons het 'n uitreik na die bouers waar ons een keer 'n jaar bak ons braaikoeke, vraag maar vir die vrouens, en ons gaan deel elke bouwer wat hier in Witsand bou, gee ons 'n stukkie braaikoek.